Goeiedag, ek is Eddie Goldberg. Hierdie oordeenking is geskryf deur Gert Berning. Daar kom iets kort. Laurens Swart is saam met my by arbeidsbediening. Lede van die organisasie bring kort boodskappe vir werkers by besighede wat dit versoek. Hy skryf: "Wanneer ek in die oggend van die arbeidsbediening terugry huis toe, is dit of die gees van die Here nog vir my op 'n wolk dra. So ry ek die oggend en die woord kom tot my: Stop. Ek dink, dis snaaks. Daar's niks waarvoor ek moet stop nie. Maar ek stop toe. Ek wou net weer verder ry toe ek 'n jong man sien verbyloop. Ek weet dit is gevaarlik, maar ek maak die deur oop en sê vir hom, ek kan saamry. Ek neem my Bybel wat op die sitplek langs my lê en sit dit op die agterste sitplek neer. Die ouetjie, Lionel, klim in met 'n glimlag. Ek het nou net 'n boodskapie vir die ouens by die fabrieke gaan bring, sê ek. Ek ken die woord, sê hy. Ek is Xhosa, maar ek het by bruin mense groot geword. Hulle het vir my Afrikaans geleer en ook van die woord van die Here. Ek ken die Bybel, maar daar kom iets kort. Is jy 'n kind van die Here? Vra ek. Nee, sê hy onseker. Ek stop die motor, neem my Bybel en lees Johannes 1 vers 12. Elkeen wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Ek vra hom toe met 'n biddende hart: Wil jy vir Jesus aanneem? Ja, meneer, sê hy. Ons maak toe ons oë toe en daar langs die pad vra Lionel vergifnis vir sy sonde en hy sê vir Jesus: Liewe Jesus, ek neem u aan. Ons loop albei oor van blydskap. Ons groet en hy beloof hy gaan nou vir Jesus dien. Ek sal hom seker nooit weer op die aarde sien nie, maar ek bid nog vir hom dat ons liewe Heer hom baie sal seën sodat hy ook ander na Jesus sal kan lei. Dit het my aan die volgende laat dink. 'n Engel van die Here het vir Filippus gesê: Gaan teen die middag na die pad wat van Jerusalem af Gaza toe loop. Op die pad het 'n Ethiopiër op sy wa gesit en gelees uit die profeet Jesaja. Toe sê die Gees vir Filippus: Gaan loop saam met daardie wa. Filippus vra toe vir die Ethiopiër: Verstaan u wat u lees? Hy antwoord: Hoe sou ek kon as iemand dit nie vir my uitlê nie? Filippus het die evangelie oor Jesus aan hom verduidelik. Die Ethiopiër het hom nie weer gesien nie en het sy reis met blydskap voortgesit. Handelinge 8 vers 26 tot 39. Mense lees die Bybel en weet van Jesus en tog kom daar dikwels iets kort. Die Bybel sê dat ons verseker kan weet dat ons die ewige lewe het as ons in Jesus as ons verlosser glo. 1 Johannes 5 vers 11 tot 13. Wie die Seun het, het die lewe. Hierdie brief skrywe ek vir julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die Seun van God glo. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Dankie God dat U mense stuur om die evangelie te verkondig. Amen.